soos julle weet, is altyd 'n goeie boodskap. En dit soos hoekom ek met grys hare nog steeds die evangelie verkondig, omdat dit 'n goeie boodskap is. Die evangelie plaas die Vader en die Seun en die Heilige Gees op die verhoog. En die prediker en die lidmaat, die Christen, onder. So jy hoef nie te perform nie, soos 'n ou wat op die verhoog staan. Die Vader en sy Seun en sy Gees werk in jou. En jy kan ontspan, jy kan bloot in die gehoor. Onthou julle wat Jesus sê, ek doen niks wat ek nie my Vader sien doen nie. So jy kan maar net jou Vader dop hou. Leer om hom dop te hou. En hy sal alles in jou bereik wat hy wil bereik. So mag ons goeie dophouers, toeskouers word. 1 Korintiërs 13 vers 13 en nou bly geloof, hoop, liefde, hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Hoekom dink julle is liefde die belangrikste? Is iemand ja? Ja, mooi, want God is liefde. Godse liefde is die bron en die oorsprong van alles wat goed is in jou geestelike lewe. Sy liefde skep dit, sy liefde is 'n krag. Sy liefde is trouwens die grootste krag in die skepping. Maar sy liefde kan niks vermag in jou as jy dit nie raak sien en jou oorgee en buig voor hom om dit gereeld elke dag te ontvang en in te neem nie. So die liefde van God skep alles. Trouwens, dis die liefde van God wat aan die begin geskep het. Dit was sy liefde wat gemaak het, dat hy hierdie mooi natuur gemaak het, dat hy die pragtige diere gemaak het. Het julle geweet dat die Bybel sê, die diere, die hele skepping, kyk met uitgestrekte nekke na die openbaarmaking van sy kinders. Die jou hond en jou kat, kyk na die Vader op. Hulle het dalk baie keer soms het 'n beter sig van die Here as wat ek en jy het. So maar die liefde van God gaan in hierdie jaar, alles wat goed is, die vrug van die Gees, wil hy in jou liefde, in jou hart skep. Jy het al gesien, as jy 'n magneet vat, oor 'n blikkie koppiespelde. Ewe skielik klou daai koppiespelde aan mekaar vas en jy kan hulle oprig, ophou in die lug. Dis nie die koppiespelde wat verander het nie. Dis die magnetiese krag van die magneet wat hulle verander het en maak dat hulle mekaar kleef. Net so is die liefde van die Vader wat maak dat hierdie skepping vandag nog voortbestaan. En is dit sy liefde wat Christene verander, sodat ons 'n toonbeeld vir die wêreld kan wees en sy liefde deur ons die mense na hom kan trek. So God se liefde is magnetiese krag. Moenie langer in jouself probeer put. Kyk op na die Here dat sy liefde toeneem in jou. In Galasiërs 5 vers 6 praat die Bybel van geloof wat deur die liefde werk. Dis nie jou liefde of my liefde nie. Daai woord beteken die geloof, die geloof en hoop. Saam met geloof kom ons al die ander dinge. Ons ontvang deur geloof ontvang ons alles wat God vir ons het. So daai geloof en al die goeie dinge wat daarmee saamgaan, kom voort uit die liefde van die Vader, wat 'n onuitputtelike bron is. Die son is mos 'n klein voorstelling van die Vader se liefde, sy warmte. Die Vader se liefde is warmte, wat op ons skyn. Iemand stuur net gister aan vir my 'n dingetjie, dat die son verloor elke sekonde tonne en tonne en tonne energie, en van sy materiaal, want hy straal dit uit, dit word verbrand. En hulle, nou die geleerdes, ek sê nie noodwendig, dis stem nie noodwendig daarmee saam, hulle sê die son bestaan al 500.000 jaar, en hy gaan nog 500.000 jaar bestaan, en dan gaan hy nog nie uitgebrand wees nie.
So kan jy denk dat die Vaderse liefde ooit kan minder word, of zwakker word. Dit hou die son in stand, die skepping, en vir my en vir jou. So, die woord in Galasiërs beteken, dat die Vaderse liefde, die liefde in sy hart, dit is die oorzaak dat ek en jy geloof het. En dit is die oorzaak dat geloof en hoop en liefde ook in ons geactiveer en gegenereer of geskep word. Onthou jy wat sê die Bijbel? Die Bijbel, minstens 4 keer, bewaar jouself in die liefde. Jezus sê, bly in hierdie liefde van my. En 1 Johannes 4 sê, as jylle in my liefde, as jylle in die liefde bly, dis die liefde van God, bly jylle in God. En kan hy sy werkelijkheid, sy leven in jou oordra en skep meer en meer. So, die liefde van die Vader is die bron wat alle goeie dinge in hierdie jaar in jou leven wil produceer en skep en negeer. En hoe meer jy dit gaan ontvang en inneem, hoe meer gaan sy liefde vrug dra in jou leven. Goed. Paul, ja, die Bybels, die skrif sê baie duidelik, hierin is die liefde nie, dit staan in 1 Johannes 4, nie dat ons hom lief gehad het nie, maar dat hy ons lief het. Dis die liefde. Dis die ware liefde. Nie dat ons hom lief het nie. Natuurlijk, soos ek en jy hom sien, en duideliker sien, kom daar ook uit ons hart uiteindelik liefde en het vermeerder. Maar dis nie waaroor dit gaan nie, dis maar so'n klein dingetjie. Die ware liefde is die stroom wat constant permanent uit die hart van die Vader vloei. En Godse liefde is onvoorwaardelik. Dit beteken, hy wag nie totdat hy iets waardevols in jou sien, of iets goeds in jou sien. Sy liefde stroom uit die inherente eienskap ingesteldheid van sy hart, wat nooit kan verander nie. So die Vader soek nie by jou eers iets waardevols nie. Trouwens, sy liefde maak jou waardevol. Want jy is sy kind. Dit gee aan jou waarde. Hoe meer jy dit ontvang, hoe meer geestelike waarde besit jy. En kan mense in jou sien. So dit skep waarde in ons. En dan die tweede ding, hy sê, geloof, die tweede een is geloof, die tweede grootste een, hoop, excuse nog, liefde is die eerste, want dit is Godse liefde en alles vloei daaruit. Dan die tweede ding is geloof, dit beteken waardoor ek het ontvang. En hierdie geloof fokus hoofsakelik, excuse, laat ek dit sê, dit sal dit dalk duideliker maak, geloof concentreer op vandag, wat ek vandag in Christus is. Ek staan op met my geloof in Christus, dat ek deur hom, deur sy kruisverdienste, regverdig voor God is. Hoop gaan hoofsakelik oor die verwagting in die Heilige Geestse werking, later vandag en môre en oormôre en die rest van my lewe totdat die Here my kom haal. So geloof fokus hoofsakelik op die kruisverdienste van Jesus. Deur in daarin te glo, ontvang ek 'n gawe. Die Bybel noem dit die geregtigheid van God. Onthou, in die Ou Testament was het geregtigheid van die wet. In die mate wat jy die wet van Moses gehoor het, of gedoen het, in die mate het jy vrede met die Here gehad. Geregtigheid beteken om reg met die Here te wees. En Jesaja 45 noem uitdruklik 'n ewige geregtigheid. En ons geef haar kansie. So, 'n ewige geregtigheid wat uit my is, met ander woorde uit die Here, nie uit jou nie. En hierdie geregtigheid wat jy in Christus ontvang, beteken 'n vaste stand
voor die Vader, wat nooit kan veranderen. Ten spijt van jouw zwakheden kan het nooit veranderen. En jij kan niks aan jouw stand voor die Vader verbeteren. Niks, niks. Je kan het versleg, je ongeloof en op jouw eigen goede werken te vertrouwen. Ik zal net ook verduidelik waarbij goede werken komt, want ik weet hoe jullie koppen werk. Goed. Geen goede werken kan jouw stand voor die Vader verbeteren. Die Bijbel zegt, onthou jullie wat sê Jesaja 64, vers 6? Hij zegt, want jullie gerechtigheden. Met, let op, niet zonde, niet ongerechtighede, jullie gerechtighede het soos 'n besoedelde kleed geword. In die heerlijkheid van Christus is alle goede werken een besoedelde kleed, is alles vol vlekken van ons eie persoonlijkheid en leven. So, jy kan niks aan jou stand van gerechtigheid toevoeg nie, dis afgehandel. Die Vader sien jou door die bril van Christus, rus daarin. Onthou jy die moordenaar aan die kruis? Hy het in een oomblik, het hy vir die Here gesê, hy het geweet hy is verlore, en al wat hy gesê is, wees my genadig as jy in die koninkryk kom. En Jesus sê vir hom, vanavond sal jy saam met my in die paradijs wees. Verstaan jij dat ik en jij met my wit hemp en al, dat ons geen meer gerechtigheid voor die Vader het, als wat hij moordenaar gehad het nie. Verstaan jij? So hou op om mensen te kritiseer. Ik en jij het niks meer nie. Onthou die Bijbel praat, die Nieuwe Testament, het begin al bij Abraham. Hij was gerechtvaardigd door die geloof. Die Nieuwe Testament, ons wordt gerechtvaardig, ons wordt recht met die Vader verklaard, die het ons geloof in Christus. So die moordenaar is gereed op grond van zijn geloof in die Here. Ek en jij is elke dag precies diezelfde. Rust daar en moet niet dat die duivel jou rondskop en jou aanval en jou belaster en jou bang maak nie. Skuil in die gerechtigheid. Die Bijbel noem het ook die wit kleed. Waarin jij gewikkeld wordt. Toe jij tot bekering gekom het, het die Vader jou in een spierwit kleed gewikkeld. En niks kan die kleed vuil maak nie. Want sy bloed, sê die Bijbel, reinig ons aan mekaar. En hoe meer jy daarin skuil, hoe meer gaan die Heilige Gees jou leven in die praktijk ook rechtvaardig maak. Je gaat meer en meer rechtvaardig optreden teenoor jezelf. Je gaat jezelf meer lief en waardeer. Je gaat niet meer zo sceptisch wees teenoor jezelf. Je gaat niet meer jezelf zo verwerp en slecht oor jezelf spreken en wens nie. En glo nie. Je gaat jezelf aanvaar als mens in vrede hee in die jaar 2020. Goed, jy vraag, en waar kom goeie werke dan in? Goeie werke is die derde een, die hoop. Die hoop hang saam met die werk van die Heilige Gees. Die Heilige Gees begin in jou vanaf bekering, begin hy mos en hy maak die doorsloe deur en deur skoon. En 2 Korintiërs 3 vers 18 sê dat hy ons van heerlijkheid tot heerlijkheid omvorm. Nee, na die beeld van die Here. So hy is permanent met die ding bezig. Hy hanteer die boosheid wat daar nog in jou hart is. En dis waar die hoop inkom. Ek glo absoluut vanoggend, ek staan op die verdienste van Christus. Maar my hoop is vandag en later en tot hy my weer kom haal, dat die Heilige Gees sy werk, Paulus sê in Filippense 1 vers 6, dat hy die goeie werk wat hy in ons begin het, sal volëindig tot op die dag van Christus, totdat hy ons kom haal. So my hoop, ek leef uit die liefde van die Vader, ek staan in die gerechtigheid van Christus, en ek hoop op die praktiese omvorming
van die Heilige Geest in mijn leven. En ik bekommer mij niet oor dingen wat nog niet reg is in mijn leven niet, want ik weet die Heer het die tijd voor alles. Dat is zeker goed wat oor jij bekommerd is, wat hij om niet aan steer nie, en dat is goed waar jij jou niet steer nie, wat aan hij werkt in jouw leven. So, geloof, liefde, liefde, daaruit komt geloof. Die liefde van die Vader skep aan mekaar geloof in ons. En daar geloof leidt ook dat ons begin hoop op die omvormende werking, die voortgaande, dat hij hier werk in ons zal voltooi, totdat hij ons kom haal. En dit is, onthou jy dat Jezus in Matteus 24 of 25, ik denk 25, het hy ons die gelijkenis van die talente vertel. Onthou jy dit? En terloops, die talente was Romeinse geldstukke. En hy het aan die een ou, sê nou maar 100 rand gegee, en die persoon het daarmee gaan arbei, en uiteindelijk het hy 200 rand gebring. En Jezus sê vir hom, geluk so goeie en getrouwe dienstknig, oor min het ek aan jou toevertrouw, maar oor veel sal ek jou aanstel. Right. Die Heere Jezus gee aan, jy maak jou oor oop vir die liefde van die Vader, jy ontvang dit, jy drink dit in, jy skuil in die geregtigheid wat Christus vir jou bied, en jy stel jou hoop in die werk van die Heilige Geest, en hy produceer in jou goeie werke. Bijbel sê soos wat die Vader bedoel het in ons levens. So hy produceer in jou goeie werke. En dit is een goeie getuienis vir hom. En dit lok mense na hom toe. Right. En dan, een dag op die nieuwe aarde, gaan jy daar volgens beloon word. Jy gaan een positie kry. Na aanleiding van wat jy op aarde gedoen het, met sy liefde, met die geloof, met die hoop. Wat hy in jou geopen het, die fontein, wat hy in jou geopen het. Mag dit jou troos en jou sterkte hierdie jaar wees. Die evangelie bestaan uit hierdie drie eenvoudige dinge. Liefde, die bron, geloof daarin, hoop daarop. Hoop op die werk van die Heilige Gees. Mag ek en jy die hele jaar in hierdie rus lewe, sodat ons ons aardse werk goed kan doen. Sodat ons nie vol bekommernis in ons aardse werk is nie. En mag jy baie rente verdien op die liefde wat die Vader in jou hart uitstort en wil uitstort. Goed, kom ons dank saam. Vader, dankie dat u levend is. Dankie dat u nie vir ons een boek gegee het om te bestudeer, maar dat u een levendige persoon is. Dat u seun, ons geregtigheid, een levende persoon is, wat in die hemele aan die rechterhand sit. En dat u Heilige Gees een levende persoon is, wat op die aarde uitgestort is en in ons woon, en oor die hele wereld rond broei, om mensen tot geloof te brengen, om ontvangs van die liefde, die ontvangs van geloof in Jezus Christus, en die ontvangs van die hoop in die werking van die Geest. Vader, ik bid dat u elkeen voor mij en elkeen voor mij in hierdie jaar zal bewaar in hierdie wonderlijke positie waarin u ons gezet heeft. Dankie dat u liefde onomkeerbaar is. Dankie dat nie eense zwakheid of dwaasheid wat enige iemand hierdie jaar kan of zal begaan, dat het die liefde in u hart kan verminder nie. Ons loof u Vader, dat ons absoluut veilig by u is, elke dag, elke uur. In Jezus naam. Amen.